Met die vinger oefening moet mens bietjie kop hou. Eerste vinger by eerste fret, ek gaan die vingers se nommers opsê terwyl ek speel. 1 2 1 3 1 4 1 3 Ek gaan dit weer wys. 1 2 1 3 1 4 1 3 Dan gaan hy skuif. Die piek is interessant. Hy beweeg eerste op, boontoe. Op, af, op, af, op, af, op, af, op. Af, op, af, op, af, op, af. Die oefening kan ook baie vinnig gedoen word. Later. In die begin doen het stadig, lê vas en verstaan. Jy kan enige snaar reg deur gaan en terugkom.